Ek weet nie, maar oor hierdie paar dae wat verby is en ewens vandag seker nog verder, weet ek die een ding: ek het pille van eerlikheid gedrink iewers op 'n kol, 'n plek van die waarheid praat. Ek gee nie om wat jy van my dink en wat jy van my sê nie. I don't mind if you hate me for the truth, maar dit kan ook maar gebeur. Baie van julle dink die goed, maar julle wil dit nie sê nie. Iemand kom met Augustus se video en sê, nou kan die mense gaan nie van die kerk mense sê wanneer hulle honger is, sodat die kerk mense vir kan gee nie. Hey, ek wil jou dan nou vra, meneer, kan die kerk mense dan nie sê nie? Meneer, kan die honger mense dan nie sê nie? Ek wil jou nou vandag sê, waar is jou gees van onderskeiding dan? Slaap jy dan, sodat die Here dan nou niks met jou praat nie? Is jy dan nou doof, sodat God jou dan nou niks sê oor die mense in die kerk wat honger is nie? Hoe is jou kanaal dan vir God, dat hy dan nie vir jou iets sê nie? Vir my kom vra, kan die mense nie praat nie? Want as mense geskaam om vir die pastoor te sê hulle is honger, dis hoekom daar 'n gees van onderskeiding is en dis hoekom daar 'n ding is van soos 'n gut feeling, want jy moet ook voel, hoor, die mense, die Here praat nie, julle hou julle doof, julle wil nie gee nie. Dis wat aangaan. Jy sê, as die Here jou sê gee, wat ding is dit? Dit kan nie van die Here af wees nie, want dis dan my laaste. Die Here sê dit vir jou, luister. Die kerk het 'n fashion statement of 'n fashion show geword. Julle is meer geworried oor wat so wig jy opsit en wat is die prystag op jou klere. Dit voel vir my die mense wat anointing dra, is die mense met die blink skoene en met die gevaarlike pakke wat nou deesdae uit is, met die klomp kettinge en wat, dit voel vir my daai mense het anointing, maar ek het nuus vir jou. Die Here roep wie hy wil en wanneer hy wil. I don't have to have a suit to show you that I am anointed by God. You will honor the anointing of God. You will honor it in the mighty name of Jesus. En maak nie saak wie is wie, wat is nie. As die Here die persoon wil gebruik, gaan die Here het gebruik. Is genoeg dat kerke mense in kategorie sit van arm is. Jy het nie of jy kan nie. Is genoeg. Die Here gebruik vir wie hy wil. Iemand wat all prepare is 'n leraar in God, maar jy vat mis. Wie is God dan?